Hallo en baie welkom weer eens bij ons Oordenkingtijd saam. Het is lekker dat jy hier is vandag en ons is bezig om te kyk na die 40 dae na Jesus' dood en opstanding en hoe hy verskyn het aan die verskillende mense. Ons trek vandag in Lukas 24 verder. Lees 24 vers 35. Toe vertel hulle wat op pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breek van die brood. So hier sien ons vandag die einde van die Emmaus story waar Jesus saam met die Emmausgangers gestap het, by hulle geëet het, saam met hulle gekuier het, en toe hy die brood breek, toe sien hulle wie hy is. En hulle het staan toe daarop, hulle beleef iets van God het aan hulle verskyn, hulle gaan aan die disciples toe, hy het vertel vir die mense, en hier sien ons vandag hoe hulle net vir die mense vertel, dat Jesus saam met hulle was, op die pad, saam met hulle gestap het. Nou vandag vir my en jou is hierdie net iets van een bevestiging in ons harte, in ons levens, van dat Jesus stap saam met my en jou ook. Jesus is elke dag saam met jou. Hy loop saam met jou, hy is daar so in jou vergaderings, hy is daar so saam met jou by jou kinders, by jou huis, in jou alledaagse lewe. Stap Jesus saam met jou. En ek dink dis iets wat ons net kan vandag troos, dat jy is nooit alleen nie. Maak jy saak waar jy gaan, Jesus is saam met jou. Soos wat hy saam met hierdie Emmausgangers gestap het, stap hy saam met jou ook. En wanneer jy hulle toe nou uitgaan, en ek beloof jou, Godse Gees was saam met hulle ook toe daar gewees, God is saam met jou ook. Maak nie saak waar jy gaan nie. Maak nie saak hoe jy voel nie. God stap die pad saam met my en jou. En hy sal ons nie alleen los nie. So, mag het vandag jou hart troos. Mag jy dit weet vandag. En mag jy dit net kom vastmaak in jou leven. Kom ons bid nou ook hierdie saam. Jesus, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat U is elke dag saam met ons. Soos ons Jesus sien dat hulle toe gegaan het en mense gaan vertel het hoe Jesus saam met hulle gestap het, weet ons dat God nog steeds saam met hulle daar was en U saam met ons nou, elke dag, elke oomblik, maak nie saak wat. Here, ek kom bid vir elkeen wat ver weg van jou voel, wat voel, U is nie saam met hulle nie. Bid ek nou dat hulle sal weet, U is saam met hulle. U stap saam met hulle, U hou hulle vast, U is lief vir hulle. Maak nie saak wat. Here, so baie dankie net vir dit. Ek kom bid, Here, vir elkeen wat U nodig het vandag, dat hulle sal weet. U saam met hulle. Ons kom bid het net, omdat ons nie verdien nie, maar in Jesus Christus naam. Amen en amen. Mag jy vandag ook een wonderlijke dag geniet. Ons herinner julle net natuurlijk van morgen ons erediensten, waarby jy kan inskakel, as ook also op Facebook en so meer. Dankie dat jy geluister het. Lekker dag verder.